Goeiedag. Ek wil graag vir u in 2022 'n jaar toewens waar u die sorg en die genade en die liefde van God elke dag sal ervaar. Ons dink ook aan almal wat in die afgelope jaar hartseer ervaar het. En ons wens vir u toe dat die Here vir u ook vrede en troos sal gee. En dan is daar twee sterfgevalle gewees op donderdag. Vonnie Jacobs is oorlede. Sy afskeidsdiens is dinsdag om 11:00 vanuit die kerk. En dan is Derek Benbrook ook oorlede. Sy reëlings word nog getref. Ons dink vanmôre aan hierdie families in hierdie tyd en ons bid ook dat die Here vir hulle sal versterk en krag sal gee. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dit is so goed om in U versorging te skuil. In te weet dat U in Christus ons verhouding met U reeds nuut gemaak het. Maar ook te weet dat ons nog nie so nuut is soos ons hier naby U gaan wees nie. Baie dankie vir U sorg in 2021, in die goeie dae, maar ook in die slegte tye. Ons wil graag vanoggend elkeen wat hier is aan U opdra. U weet wat elkeen nodig het. U weet van die genade wat ons so nodig het, dat ander troos nodig het. En dan nog ander is wat graag werk wil hê. Jy weet van ons is siek, ander is bekommerd. Sorg asseblief in die goedheid vir elkeen. En gee dat 2022 'n jaar sal wees waar ons U sal eer. Ons wil vra dat U vanmôre deur U woord met ons sal praat. En ons vra dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Ons skriflesing kom vanoggend uit Jesaja 30 en ons gaan lees vanaf vers 1 tot 18. Vers 1. Elende wag vir die rebelse mense wat planne uitvoer wat nie van my afkom nie, sê die Here. Die wat verdra sluit wat nie volgens my wil is nie en so sonde op sonde stapel. Hulle gaan af na Egipte toe sonder om my te raadpleeg. Hulle gaan soek steun by die mag van die farao. Hulle wil beskerming by Egipte hê, maar hulle sal teleurgesteld staan met die Egipte se mag. En al die beskerming deur Egipte sal hulle niks baat nie. Die leiers van Juda is al in Suan. Sy boodskappers het al in Ganes aangekom. Maar hulle sal almal teleurgesteld word deur die volk wat nie kan help nie, wat nie hulp en bystand verleen, maar wat skande en vernedering bring. Die uitspraak van die Here oor die diere in die suidland. Die gesande van Juda bring hulle ryk geskenke, hulle skatte op die rug van hulle donkies en hulle kamele. Hulle bring dit deur 'n gebied vol gevaar en angs waar leeu's en slange boer en waar drake rondvlieg. Ek het na die Hebreëse vertaling gaan kyk. Dit kan ook die betekenis hê van diere wat uit die donkerte op hulle afkom. Hulle bring dit na die volk toe wat nie kan help nie. Egipte is niks. Sy hulp beteken niks. Ek noem hulle Rahab, die een wat niks kan doen nie. Gaan skryf dit nou op waar Juda by is. Teken dit aan dat almal teen hulle kan getuig in die dae wat kom. Hulle is 'n weerbarstige volk. Hulle is mense wat lieg en wat weier om te luister na wat die Here wil. Hulle sê vir die sieners, moenie gesigte sien nie. Hulle sê vir die wat gesigte sien, moenie gesigte sien oor wat ons moet doen nie. Vlei ons liewer. Sien liewer dinge wat ons mislei. Gee pad vir ons,
Moenie vir ons kom staan nie. Laat die Heilige van Israel uit ons teenwoordigheid verdwyn. So sê die Here van Israel. Julle het my waarskuwing verwerp. Julle het julle vertroue gestel in geweld en bedrog en daarop gesteun. Daarom word hierdie sonde vir julle 'n hoë stuk muur wat oorhang en dreig om te val en dan skielik onverwags in mekaar stort. En in stukke spat soos 'n groot kleipot wat meedoenloos fyn geslaan word, sodat daar onder al sy skerwe nie een oor is om mee kole uit die vuurmaakplek te krap of water uit 'n opgaarput te skep nie. En dan sê Jesaja hierdie woorde: So het die Here my God, die Heilige van Israel gesê: As julle julle bekeer en tot rus kom, sal julle gered word. Julle krag lê in stil wees en vertrou hê. Tot sover ons skriflesing. Die tyd waarvan ons hier lees is die 8ste eeu voor Christus in die geskiedenis. Die aanbreek van hierdie eeu het die lig op twee beskawings laat val. Die een beskawing was langs die Efraat en die Tigris rivier in Oos-Asië en dit was die Assiriërs. Die ander groot beskawing was langs die Nyl in Noord-Afrika en dit was Egypte. En die twee beskawings het mekaar met vrees en agterdog beheen. Albei wou die wêreld regeer soos dit maar vandag tussen groot moondhede ook gaan. Tussen hierdie twee beskawings was daar 'n strook land waar daar 'n klomp volkies gebly het. En die belangrikste van hierdie volkere was die Israeliete wat op hulle beurt in die Noordryk en in die Suidryk verdeel was. Aan die begin van die 8ste eeu voor Christus was Israel nog baie voorspoedig. Maar soos dikwels gebeur met materiële voorspoed, het dit vir hulle godsdienstige en morele verval gebring in albei die koninkrykies. Van altyd af het rykdom en voorspoed die probleem dat mense al hoe meer wil hê, hulle kry nie genoeg nie. En so wil hulle naderhand niks anders doen nie, net as om geld te maak. Hier teen die middel van die 8ste eeu. Toe begin Assirië beweeg in die Egipte na hulle rigting. En in die pad lê Israel. Die Noordryk van die Israeliete het toe 'n bondgenootskap gesluit met Sirië. Maar hulle is toe gou oorrompel. En die Suidryk van Israel het al die leiers in Jerusalem bymekaar geroep. En nou lei ons af dat daar by die vergadering 4 voorspelstelle was. Ek noem eers vir u die eerste 3. Die militêre leiers het gesê, kom ons veg teen Assirië. Die ekonomiese leiers het gesê, kom ons koop die Assiriërs om, met 'n klomp geld. En die diplomate het gesê, nee, die enigste opsie is om 'n bondgenootskap met Egipte te sluit. Hulle sal ons beskerm. En het lyk of Jesaja toe nou ook die vergadering bygewoon het as die profeet. En hy maak toe bezwaar teen al 3 die voorstelle. In die eerste plek sê hy, Israel is te klein. Hy sal nie 'n duik maak met hulle militêre mag teen die Assiriërs nie. Ten opsigte van die ekonomiese voorstelle het hy gesê, mens kan nie die Assiriërs vertrou nie. Hulle sal die geld vat en dan die ooreenkoms opskeer. Die
ooreenkoms met die Egiptenaren zal betekenen dat ons maar net een voorpost zal worden voor Egypte, dat ons eerste aangeval zal worden. Sien jy die probleem in daardie tyd was dat die volk hulle nie meer aan God gesteer het nie. En dat ook nie meer vir God geleef nie. Hulle het God verruil vir die afgode van hulle buurvolke. Hoe kan jy bid as jy vergeet om vir God te volg en te dien? Maar toe vraag die vergadering vir Jesaja, nou wat stel jy voor? En sy antwoord kry ons dan in vers 15. Daar sê, so sê die Here my God, die Heilige van Israel, as julle julle bekeer en tot rus kom, sal julle gered word. Julle krag lê in stil wees en vertroue hê. Dis nou natuurlik op God. Hy sê, erken net eers weer dat God in beheer van julle lewe is. Bekeer julle van die afgode. Hou op om op julle eie plannetjie staat te maak. Laat God weer die belangrikste plek in julle lewe inneem. En wat doen die leiers van die volk toe? Hulle lag van Jesaja uit. Hulle sê vir Jesaja, jy dink jy vertel ons iets nie, ons ken al die story. Maar Jesaja het voortgegaan om te verduidelik waarom hy sê, as julle julle bekeer en tot rus kom, sal julle gered word. Julle krag lê in stil wees en vertrou hê. In die eerste plek het hy geglo God het 'n doel met sy volk Israel. En daarom het hy geglo die Assiriërs sal hulle nie oorneem nie, want God sal dit nie toelaat nie. En as dit sou gebeur, dat die Assiriërs hulle sou oorneem, het Jesaja geglo sal God die oorblysel van die gelowiges red. Verder het hy geglo dat die Assiriërs nie staande sal bly teen die heilige almagtige God nie. Die God wat ook ek en jy aanbid. Jare daarna is Jesaja reg bewys. Al die planne wat Israel probeer maak het, het misluk. En Assirië het nooit vir Jerusalem of Israel ingeneem nie. Die Babyloniërs het dit wel later gedoen. Maar op die ou einde en die gelowige oorblysel van die volk wat weggevoer is, weer teruggekeer. En die oorblysel van die volk wat weggevoer is, sou daar later 'n vrou gekom het. En sy die moeder van Jesus geword. Die seun van God is uit daar gebore. Die beginsel wat Jesaja aan die volk voorgehou het, en wat Jesus uitgeleef het was, jou krag lê in stil wees en vertrou hê. Jesus het op sy beurt absolute vertroue gehad dat God hom sou help om sy taak hier op aarde suksesvol af te handel. Aan die begin van sy amptelike bediening het die mense na hom toe gestroom. Maar dit was nie lank nie toe hulle van hom weggedraai het, toe hy nie wou toelaat dat hulle van hom 'n aardse koning maak. Maar nogtans het sy vertroue nie gewankel nie. Oor hom, hoor ons, of sal hoor hom in die omstandighede vir sy disippels sê, moenie bang wees nie, klein kiddiekie. Want dit was die wil van julle vader om die koninkryk aan julle te gee. Lukas 12 vers 32. Sy vertroue was volkome op sy vader in die hemel. Hy het hom in stilte afgesonder om tot sy vader te bid.
En toen die skare weer van die kruis oor sy lewe gehang het, hoor ons om in Johannes 16 vers 33 sê, dit sê ek vir julle, so dat julle vrede kan vind in my. In die wereld sê julle dit moeilik hê, maar hou moed, ek het die wereld klaar oorwin. Daarna sien ons om voor Pilatus staan, en dan sê in Johannes 19 vers 10 vir Pilatus, wanneer Pilatus van vraag, praat jy nie met my nie? Weet jy nie dat ek die mag het om jou los te laat en ook die mag om jou te kruisig nie? Want jy sien, Pilatus het een menselijke hoek die mag gehad. En die Romeinse Rijk was achter hom. Maar Jesus' antwoord in vers 11 was, jy sou geen gesag gehad het oor my as dit nie van bo aan u gegee is nie. Jesus het die krag gehad omdat hy stil geraak het voor sy Vader en hy geweet het God sy Vader is in beheer. Dis hoekom hy rustig was. Sy krag was in stil wees en vertroue hê op sy Vader, wat ook ons Vader is. Die krag van die gelowige in hierdie deur mekaar wêreld waarin ons leef, is nie in onsself nie. Dit lê daarin dat ons stil raak voor God en op hom absoluut vertrou. Ons hoor baie mense sê, hierdie plan gaan nie werk nie, maar ons planne sal nie opraak nie. Die mense in Jesaja se tyd het ook so gesê, met al hulle planne teen die Assiriërs. Toe sê Jesaja, nee, raak eerder stil en vertrou op God. Ons is in die jaar wat verby is geskit weer deur die COVID en sy gevolge. En ons sien hoe die ekonomie al hoe meer agteruit gaan. En ons sien regeringsplanne maak. Hulle stort miljoene rande, dollars, ponde in om die ekonomie weer aan die gang te kry. Jesaja se raad vir hulle sou ook seker nie aanvaarbaar gewees het nie. Hulle sal ook seker vandag sê, moenie dit vir ons sê as jy jou bekering tot rus kom, sal het met ons goed gaan nie. Eindelijk het niks verander van Jesaja se tyd af nie. Magtige mense dink nog steeds, hulle sorg self. Die wereldekonomie het geglobaliseer. Lande dans na die internationale monetaire fondse pype. As 'n paar ekonomieë nies, dan kry die wereld verkoue. Ons het van die mense van ander lande afhanklik geraak. Jesaja se tyd, toe die mense so benoud raak, sê hy vir hulle, moet net stil raak. En weer besef wie God is, hy is die almagtige. Hy is die mense nie. Dis tyd dat ons weer stil raak voor God. Want hy sien waar ons nie kan, nie kan hy. En waar ons nie weet nie, weet hy. Op die ou einde lê ons krag in die stil wees voor hom. En om hom te vertrou om ons die uitkoms te gee. Ons hoef nie vir God te verduidelik om ons probleme op te los nie. Ons kan maar net voor hom staan met ons skuld en ons foute en erken, ons het te veel op ons self staat gemaak, te veel planne van ons eie gemaak, en erken, Here, ons weet nie wat die oplossing is hier. Ons wil maar net vir u vertrou. Ons moet 'n slag weer raak sien, hoe ongelooflik goed God vir ons is, al klaar. Net die blote feit dat ons kan sien, en kan hoor, en kan ruik, en kan proe, en kan voel, is ongelooflike genade.
Die groot outeer van alle tye. God die Vader het dit vir ons gegee. Maar ons is so besig om vir onsself te probeer sorg, dat ons hom nie meer raak sien. Hom wat in beheer van ons lewe is, nie meer erken nie. Is dit hoekom ons so onrustig en benoud is? Jesaja het lank terug gesê, as julle julle bekeer en tot rus kom, sal julle gered word. Julle krag lê in stil wees en vertrou hê. Kom ons raak in hierdie jaar weer voor God stil en vertrou hom, sodat ons 'n mooi 2022 sal hê. Kom ons bid saam. Here, help ons in hierdie jaar om voor U stil te wees en U te vertrou. Ons weet ons sal dan 'n goeie 2022 hê. Amen. Voorspoed vir 2022.